Hoe sit julle? Kleinboet se reaksie op my vorige video het my gisteraand laat wakker lê, want toe dink ek nou aan die Botas en of ek nou al die besonderhede reg het. So ek gaan vir julle gee wat ek het en dan moet Gokkie maar laat weet waar sy foute sien, of miskien kan Middelboet en Kleinboet ook bietjie iets bydra. Ek sien hier op my webwerf, ons oupa was Tenis Philippus Botha. Hy is in April 1949 oorlede. Met ander woorde, 'n jaar voordat ma hulle getroud is en 2 jaar voordat ek gebore is. Ek was 'n honeymoon baba, so hy is in 1949 dood en dis interessant, soos oom Jan Riekert is hy ook deur 'n trein doodgetrap. Ons ouma Dagmar Sofia Olsen, sy is 'n maand voordat ek gebore is sy oorlede. Maar ek weet niks van haar dood af nie. Alright, die kinders. Soos ek het, is die oudste was oom Rod. Hy was getroud met tannie, ek vergeet nou die tannie se naam. Tannie Babs. En hulle het 2 kinders gehad, Leon en Petra. Leon is in 'n motorfietsongeluk dood baie jare terug. Hy was baie jonk, seker in sy vroeë 30s. Ek weet nie of Petra nog lewe nie, julle sal weet. Ok, en dan het ons vir Tannie Dag. Haar eerste man weet ek niks van nie. Maar haar kinders was natuurlik Rykie en Barbara. Net so tussen hakies, Tannie Babs het 'n broer gehad wat in Zambië geboer het. En ek onthou, hulle het ons een keer vertel, het 'n luiperd hom aangeval en hom aan sy arm beet gekry. Maar op een of ander wonderbaarlike manier het hy die aanval oorleef. Dan is dit oom Tini. Ek weet nie of hierdie nou die kronologie reg is nie. Miskien oom Rod, Tannie Dag, oom Tini, hulle was die ouer kinders en Tannie Helga. Maar soos julle weet, oom Tini en sy vrou, wat was haar naam? Tannie Marie. Ek weet van Martin, ek weet nie of hy die enigste kind was nie. Julle kan my seker bietjie help daar. Dan het ons vir Tannie Helga, sy was getroud met oom Okkert Nel. Hy was 'n skoolhoof en hy het ons, toe ek in matriek was, ons Engelse handboek het hy geskryf. Hy was 'n skoolhoof in Middelburg, Transvaal. Ek weet hulle het 'n seun gehad, Dion. Hy was baie jonk toe hy een dag siek geword en die volgende dag is hy oorlede. Dit was ook baie, baie lank terug. En ek dink daar was nog 'n seun, maar ek kan nie, julle kan, miskien kan Gokkie vir my help daar. En dan was dit ma, sy het natuurlik 4 brats gehad. Soos ek sê, ek was die honeymoon baba. Toe hulle in Nigel gebly het, ek is in Pretoria gebore. En dan dink ek was dit Tannie Winnie en oom Jan, Johan, Rina en Janet. Johan is miskien 'n paar jaar jonger as ek, 1 of 2 jaar jonger as ek gewees. Dan het ma gepraat van 'n broer. Sy het hom Kobus genoem. En hy is blykbaar baie jonk dood. Ek verbeel my dit was 'n motorongeluk, maar ek is nie seker nie. En dan is dit Tannie Liz. Sy ek moet sê hulle het altyd vir ons gesê dat Tannie Helga en ma en Tannie Liz was blykbaar baie baie stunning mooi geweest, maar Tannie Liz was by verre die mooiste van die dogters. Sy was jonk toe sy met 'n Irishman getroud is, 'n ou man, en hulle het daar naby die Jan Smuts lughawe het hulle met batteryhoenders geboer en sy het by Koe gewerk. Die canning, by 'n canning aanleg. En sy het altyd die blikkies vrugte en groente wat ingeduik is, het sy verniet gekry of amper verniet en dit altyd huis toe gebring en geëet. En die dokters het later gedink dat daar was een of ander reaksie binne in die blikkies gewees wat vir haar kanker gegee het. En sy is baie jonk dood. Hulle het ons gebel en gesê ons moet dringend kom. Ek dink dit was Boksburg Hospitaal. En ons het gejaag soontoe. Ek kan nie onthou dat ons ooit vir haar in die hospitaal gekuier het nie. So dit klink vir my sy het redelik vinnig siek geword. En ek onthou baie duidelik ons het by die hospitaal aangekom en toe ons in die parkeerterrein inry, toe sien ons daar staan 'n groot groep van die familielede en hulle omhels mekaar en hulle huil en ma was totaal geskok en sy gryp vir pa aan sy arm en sy skree, "Sjaal, sy is weg." Dit kan ek baie goed onthou. Hulle het nie kinders gehad nie. En oom Olaf, julle ken natuurlik vir Jannie en Christo, maar daar was altyd 'n ander meisiekind, Tannie Beat se ma en pa het baie daar kom kuier en dan was daar 'n ander meisiekind. Dit, as ek dit reg het, is dit 'n laat lammetjie gewees. So dit was Tannie Beat se suster. Dis hoe ek dit het, maar ek mag verkeerd wees. So dis hoe ek die Botas het. Julle moet maar bietjie laat weet as daar foute ingesluip het. Ek maak nog 'n video later. Ek het 'n paar goeters onthou van oom Olaf hulle. Wat ek met julle sal deel. Lekker bly, lief vir julle. Bye.